Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum. Ook baie welkom aan al ons kijkers. Vandag weer inskakel hier op ons erediens. Nou, dis 'n nuwe jaar 2018 en van my kant af voorspoedige nuwe jaar vir jou. En dalk ietsie vandag van 'n motiverende boodskap vir die uitdagings van 2018 wat voorlê. Maar voordat ons daarna kyk na die motivering, kom ons staan op en kom ons sing saam. Prys God in sy heiligdom. Prys ons oor sy magtige hemel, prys oor sy dade, prys oor sy magtige grootheid, prys om in die ramshore, prys om in die harp en liere, prys om in die tamboerijn, met danse, met snare, en fluite. Nou so in die begin van 'n nuwe jaar, as ek tussen mense loop en gesels, baie is opgewonde natuurlik, 'n nuwe jaar, vars begin, nuwe dinge, al hierdie klas van goed, maar baie is ook so onderliggend bekommerd, né? Ons weet nie wat gaan kom nie, die onbekende, ons landse politici, wat aan die gang is, die vrees vir die toekoms, ek dink die pryse wat so eskaleer in ons land, die ekonomie wat nie heeltemal gedraai het en begin opgaan nie. So daar is 'n baie groot bekommernis, 'n baie groot onsekerheid oor ook by mense hier in januari maand. Ek dink saam met dit is, daar is ook maar 'n moegheid. Nee? Ja, ons het nou gerus, het was kersfees, 'n nuwe jaar, maar ek weet nie van jou nie, baie van ons voel nie, ek het uitgerus nie. Dis kinders, dis gejaag, dis nog steeds al die verantwoordelikhede, goed moet regkom vir skool en alles. En daar is baie mense, baie gesprekke wat ek het, wat mense sê, oh, jene, dis januari en ek sal klaar moeg vir die jaar wat voorlê. So, ek wil vandag net praat oor 'n uitnodiging. Ek is besig om myself en ons gemeente te probeer leer, die lewe is eintlik een groot uitnodiging. Alles wat met jou gebeur, is 'n uitnodiging. Al die goeie goed wat met jou gebeur, is 'n uitnodiging van sien God aan die werk. Maar ook al die slegte goed, al die bekommerde goed, al die hartseer goed, is 'n uitnodiging van God wat na jou toe kom en sê, bring alles na my toe, ek kan jou help daarmee. So hierdie uitnodiging vind ons in Matteus 11. En ek het al baie daaroor gepraat en goed, maar Matteus 11 vers 28, daai bekende woorde van Jesus, van kom na my toe. Nee? Kom na my toe is 'n uitnodiging, kom na my toe. Almal wat moeg en oorlaai is, nee? En ek sal vir julle rus gee. Kom ek lees om vir jou, Matteus 11, 28 sê, kom na my toe. Almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Is dit nie net een van die mooiste versies van die uitnodiging? Kom na my toe nie, ek is nederig, ek is sag, my juk, my leerstellings, my manier van lewe, is nie overwhelming nie, gaan jou nie doodmaak nie, inteendeel, dit gaan vir jou lewe gee. So, 2018 begin, en God staan voor jou, Jesus staan voor jou, en hy sê, is jy bekommerd oor die jaar? Is al klomp goed waarom jy onseker is, die ekonomie, jou kinders, jou huwelik, jou werksomstandighede, die politie, al die klas van goed, is jy bekommerd oor die jaar? Is daar goed wat jou al klaar moeg maak vir die jaar? Kom na my toe. En hoe kom jy? Jy kom net, in gebed, jy kom in geloof, jy kom en jy gaan sit by hom. So, môreoggend, maandagoggend, wat van jy gaan sit?
En jy gaat sit by die Here en jy sê, Here, ek kom nou na jy toe en ek bring my werk, ek bring my kinders, ek bring die geld, ek bring die gezondheid, ek bring ons land. Ek kom na jy toe en ek bring hierdie goed na jy toe. En wat vat jy? En jy vat op jou skouers sy juk. Jy vat op jou skouers sy verantwoordelikhede en sy roeping op jou lewe. En nou, ek weet is iets, dit is een juk. Het bly een juk, maar hier is die waarheid. Jy kan of die juk van die wereld vat. Jy kan of die laste en die sorge van hierdie wereld, van hierdie ekonomie, van een beklei huwelik, van moeilike kinders. Ek weet, jy kan kies wat die juk vat jy. Die juk van die wereld is nie sag en nederig nie. Die juk van die wereld boelie ons. Die juk van die wereld take no prisoner, soos hulle sê. Ek bedoel, hy spoeg jou achteruit. Dit is net bloed en aarde. Ek bedoel, die juk van hierdie wereld, gaan kyk maar in hospitale, gaan kyk maar in psychiatriese plekke, gaan kyk maar by sielkundiges en al die gevalle, gaan kyk maar na die lys selfmoord. Dis wat die juk van hierdie wereld aan jou doen. Jesus se juk, gaan kyk ook maar na die mense, gaan gesels met hulle. As hulle vir jou, ja, die lewe is hard, die lewe is moeilik, die lewe is nie fair nie, die lewe boelie, ja, die lewe is nie 'n makkelike plekkie, maar ek het 'n uitnodiging. Nou, wie toe ook al gaan. Ek wil hier die selfde versie vir jou lees in die boodskapvertaling. Ek is mal oor die boodskapvertaling net, oor hierdie versie, oor 'n paar redes, maar ek wil om 'n bietjie vroeër begin, nie vers 28 nie, ek wil vers 27 vir jou begin lees, en dan kyk ons net na die uitnodiging vir 2018. Hoor wat sê hy? Matteus 11, 27, hy sê, na die gebed gesels Jesus toe verder met die mense. Hy sê, my vader het my gevra om al hierdie dinge op aarde te kom doen. So Jesus het ook een juk en een las, die vadersin. En hy sê, hy moet het kom doen. Hy sê, hy het ook vir my alles gegee wat ek nodig het om dit wel te kan doen. Ek en my vader het geen geheime vir mekaar nie. Ons ken mekaar deur en deur. Niemand ken ons soos ons mekaar ken nie. En dan vraag hy, wil julle die vader so leer ken? Ek kan julle aan hom voorstel. Stop net eers daar. Jesus sê, ek het ook 'n juk en 'n las om te dra, die vader se. En die vader se juk en las wat hy vir my gee, is 'n klomp goed wat ek julle moet kom leer en ons weet en ek moet kom sterf op die kruis vir julle. Dan sê hy, maar hy het vir my alles gegee wat ek nodig het om dit te kan doen. Ek wil hierdie woorde vandag vir jou duidelik sê. Die Here gee aan jou alles wat jy nodig het om in 2018 sy wil te kan doen. So, as daar goed is wat jy doen, aanpak, en jy het nie wat jy nodig het om dit te kan doen nie, dalk pak jy goed aan wat nie in sy wil is nie. Hy sê, die Vader gee vir jou alles wat jy nodig het om sy wil te kan doen. As jy nie genoeg tyd het om al jou werk in te kry nie, dan is daar sekere goed in jou werk wat nie in sy wil is nie. As jy nie genoeg geld het om al die drome aan te pak wat jy het nie, dan is daar van die drome wat nie in sy wil is nie. Hy sê, hy gee alles wat jy nodig het om sy wil te kan doen. So, hoekom het ons soveel spanning in ons lewe? Hoekom het ons soveel pressure? Want ons vat goed op wat nie in sy wil is nie. En dan sê ons, Here, ek jaag, ek beklei en ek stoei en ek kry dit nie en ek het dit nie. Dit is omdat dit nie in sy wil is nie. Hy sê, die Vader gee vir my alles wat ek nodig het om sy wil te kan doen. Jy het alles wat jy nodig het vir 2018 klaar. Hy gee dit vir jou, wat jy nodig het vir hierdie jaar. Dan sê Jesus die volgende, hy sê, ek ken die Vader, baie goed, ons is so. Ek en die Vader geen geheime vir mekaar nie. Ons loop so, ons is saam. Dan sê hy, wil jy hom leer ken? Ek kan jou aan hom voorstel. Hy is vir my die mooiste uitnodiging. Jesus, leer my die Vader. En as jy Matteus, Markus, Lukas, Johannes lees, dan leer Jesus ons die Vader. Wat leer hy ons? Die Vader is goed. Die Vader weet wat jy nodig het. Die Vader is lief vir jou. Die Vader sal vir jou sorg. Die Vader is regverdig, hy is liefdevol. Niks kan jou skei van sy liefde. Hy leer die hare op jou kop is getel. Hy is by jou, hy ken jou. Hy leer ons net mooi goed van die Vader. En dan begin hy, dan sê hy, nou kom ek, stel jou aan hom voor, dan begin hy. Daarom wil ek julle uitnooi. Voel julle moeg in hierdie lewe? Knak julle knieën onder al die probleme en verantwoordelikhede wat julle moet dra. Het julle godsdienst leeg geword, sodat dit julle geestelike dors nie meer les nie. Kom dan na
mij toe. Ja, kom wij jouw leven aan mij toe. Bij mij zal je weer die zin van die leven ontdekken. Kom luister naar wat ik jou oor jouw leven wil leer. Ik zal jou leer dat geluk niet is om heeltyd net voor jezelf te leef nie. Jij zal ontdekken wat het betekent om nog voor andere mensen tijd en liefde oor te hee. Kom ontdek wat er vreugde het bring om te leef zoals God wil hee. Jij moet leef. Dit is niet moeilijk om so te leef nie, om die waarheid te sê. Als je so begin leef, zal je achterkomen hoe lekker die leven rechtig kan wees. Nou, dat is een mond vol, nee? Maar die uitnodigingsdag, kom naar mij toe. En dan sê hy, voel je moeg? Knak jou knieën onder al die verantwoordelijkheden van hierdie leven. Kom ons praat daarover, hè? Knak jou knieën, januari maand al die verantwoordelijkheden van die leven. Kinders, school, werk, pressure, rekeningen, die druk van hierdie leven, ja, dat is hard. Met die uitnodiging, kom naar mij toe. Bring het. En wat van jy leer hierdie jaar? Elke keer als jou knie so bietjie knak, dan gaan sit jy en jy gaan bid. En jy sê, Here, ek kom na jy toe. Ek kom wy my lewe aan jy toe. Ek bring my werk, ek bring my huwelik, ek bring my kinders. Hoekom vat jy nie hierdie woorde as die grootste uitnodiging vir 2018 nie? Knak jou knie, kom na my toe. Al die verantwoordelikheid wat jy moet dra, kom na my toe. Ek weet, ek gaan dit doen. Ek het lekker challenges vir die jaar wat voor. Ek het lekker werk goed, ek het lekker kerk goed, ek het lekker verhoudings goed, ek het lekker plaas goed, ek het lekker challenges vir die jaar. Ek vat alles na hom toe. En ek gee het vir my, sê die tweede ene, het jou godsdienst leeg geword, dat het jou geestelike dors nie meer les nie? Hy praat daar met 'n klomp jode, wat vastgevang is in 'n wettiese godsdienst van iets van die Oud Testament, van 300 plus wette om te hou, voordat jy goed genoeg is vir God. Wat is jou godsdienst? Wat demand jou godsdienst van jou? En hier is die vraag, hy sê, het jou godsdienst leeg geword? Laat het nie meer die geestelike dors binnen in jou les nie. Daar is iets binnen my van, as my godsdienst nie meer my energie gee en excite en lewe gee, as my verhouding met God my nie meer lewe en oorvloed gee nie, dan moet ek herevalueer. Met wat is ek besig? Met wie is ek besig? Is ek regtig met die God van lewe besig? Is ek regtig met Jesus besig wat gekom het om vir my lewe in oorvloed te gee? Is ek met genade besig? Is ek met liefde besig? Want as jou godsdienst nie meer die dors in jou les nie, die burning desire for passion en energie, as dit nie meer dit doen nie, waarmee is jy besig? Is jy besig met rituele? Is jy besig met moeilike boeke? Is jy besig met weird stuff omdat jy net probeer iets uitdink? Kom net terug na Jesus toe, wat veel gesterf het, sy lewe vir jou gegee het, en gekom het dat jy lewe en lewe in oorvloed kan hê. Hy sê, kom dan na my toe. En hy sê hierdie mooie woorde vir my, dan gaan ek jou leer oor jou lewe. Hierdie is vir my die mees intiemste uitnodiging wat ek vir jou kan gee. Jesus sê nie, ek gaan julle as kerk leer oor julle almal se lewe, want julle almal is maar soos 'n klomp skape in een rigting, klomp hoenders in 'n hok, klomp beeste in 'n kraal, julle almal doen maar een ding, en ek gaan een ding. Hy sê, nee, uniek, intiem, op die man af. Ek gaan met jou praat. Wil jy hierdie jaar hê, die Here moet jou leer oor jou lewe? Kom, ek maak het baie personal. My lewe is anders as jou lewe. Ek het kerk challenges, ek het 4 kinders, ek en my vrou, ons bly op 'n spesifieke plek, ek het spesifieke plaas, spesifieke reën, spesifieke challenges met die gemeen. My lewe en jou lewe is nie dieselfde nie. So die Here kan nie met my praat soos het hy met jou wil praat nie. Hy gaan met my praat soos het hy met Andries gaan praat. En hy gaan my challenges, my budget, my wêreld, my omstandighede, en ek en hy gaan so praat daaroor. En hy wil so met jou praat. One on one. En hy wil jou leer oor jou lewe, jou kinders, jou siektes in jou huis en omstandighede, jou uitdagings, jou geld, jou finansies. Hy gaan met jou praat, sê hy, en ek gaan jou leer oor jou lewe. En dan sê hy, ek gaan jou leer oor geluk. Volgende week gaan ons daar praat. Wat is geluk? Waar kan ons blydskap? Hoe kan ek in 2018 'n vreugdevolle mens wees? Hy sê, ek gaan met jou kom praat oor jou lewe, en ek gaan jou leer oor blydskap. En dan sê hy, ek gaan jou leer, blydskap is nie net om altyd net oor jouself bekommerd te wees nie.
So ek gaan jou leer oor jou lewe en blydskap gee, en ek gaan jou leer om iets vir ander te beteken. Ek gaan jou leer oor jou roeping. Ek gaan jou leer oor jou doel hierdie jaar. Ek gaan jou nader bring aan 'n vervulde lewe. Hy sê ek gaan jou leer dat jy nie net tyd sal hê en liefde sal hê vir jouself nie, maar jy sal tyd en liefde vir ander hê. Ons gaan oor 2 weke daarna kyk. Hoe leef ek vir ander mense? Hoe leef ek om 'n verskil te maak op planeet Aarde? En ek kry die vreugde. En dan die laaste sinnetjie waarmee ek af wil sluit is, hy sê, en dan gaan jy agterkom om so te leef is regtig lekker. Hier is die woorde. Wil jy lekker 2018 hê? Kom dan na hom toe. Kom na Jesus toe. En begin 'n verhouding met hom. As jy nog nie 'n verhouding met hom het nie, en jy's bekommerd oor die jaar, en jy wonder of jy al die burdens gaan kan dra van die jaar, en al die uitdagings, al die siekte, al die werkloosheid, al die bekommernis oor die politisie, en al, as jy enigszins 'n verantwoordelikheid op jou skouers dra, en jou knie wil knak, ek wil jou nou nooi, kom na hom toe, Jesus staan, en hy sê, hier is ek, ek is die weg, die waarheid en die lewe, almal wat na my toe kom, gaan lewe ontdek, hy sê, almal wat my aanneem, gaan gered word. Jy gaan vergifnis kry vir jou sondes. December is verby, dalk het jy iewers baie droog gemaak, iewers voel jy skuldig oor goeders. Hy sê, kom na my toe. By my gaan jy vergifnis kry, jy gaan 'n tweede kans kry, jy gaan nuwe lewe kry. En weer hierdie woord, hy sê, as jy hier so begin leef, gaan jy ontdek, is nie so moeilik nie. Weet jy, baie mense sê, ek wil nie die Christelike pad stap hê, want dis te moeilik. Kan ek hierdie woorde so sê, kerk maak het moeilik, godsdienst maak het moeilik, Jesus maak het nie moeilik nie. Hy sê, kom na my toe. Ek gaan my laste en my jukke gaan ek op jou plaas, my liefde vir die naaste en liefde vir jouself, en ek gaan jou leer, maar kom na my toe, en ek wil jou nou nooi. Het jy nodig om na Jesus toe te kom in die begin van 2018, en te sê, Here, ek gee hierdie jaar aan u, ek gee my lewe aan u, ek gee my gesin aan u, ek gee my ek gee alles waaroor ek bekommerd is, gee ek nou aan u. En hy staan met sy arms op en hy sê, kom, ek wil jou oor die Vader leer, die Vader is goed, en die Vader wil met jou verhouding hê, en die Vader is lief vir jou, in jou wese. So hier is die vraag, wat gee jy doen met die uitnodiging? Trek jou skouers op en sê, ek gaan wel op my eie beklei. Ek gaan hierdie jaar aanpak, in my hardheid, in my kwaaigheid, in my gedetermineerdheid, en kom wat wil. En as ek moeg is, en oppak, en nie meer wil nie, wel, dan het ek my beste gegee. Dat is 'n ander opsie. En ek wil jou voorstel aan die ander opsie. Die ander opsie is Jesus. Wat van jy gee Jesus 'n kans vir 2018? En jy neem hom aan, en jy bring jou lewe na hom toe, en jy kies hom. Matteus 11 vanaf vers 27 af is 'n uitnodiging. Seker die grootste uitnodiging van die lewe. Kom na my toe. Met al jou seer, al jou pyn, al jou vreugde, jou doel van die lewe, jou purpose, alles wat binne in jou is, kom na my toe. Nou, voordat ek vir ons gaan saam bid hieroor, kom ons luister na hierdie volgende lied. Sagmoedig en hier regeer
Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek het hierdie skrif so nodig in my lewe. Die woorde van Jesus wat hy gesê het, ek moet een werk vir die Vader doen, maar hy het my alles gegee wat ek nodig het. Die Here sê, kom na my toe, ek sal vir jou alles gee wat jy nodig het vir 2018. Ek sal vir jou alles gee, geld, finansies, krag, emotionele krag, wysheid, ek sal vir jou alles gee, liefde, tyd, wat jy nodig het. Maar die antwoord is, kom na my toe. Kom wy jou lewe aan my toe. Wie is aan my dit bid? Dat jy sê, hierdie jaar, ek wy my lewe aan hom toe. Ek gee 2018 vir. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die grootste uitnodiging. Kom na my toe. En Here, ons kom nou. Hier kom nou letterlik duisende mense reg oor hierdie land. Kom nou na u toe en sê, Jesus, hier is my hart, hier is my lewe, hier is my bekommernis, hier is my vrees. Ek kom nou na u toe en ek kom leer dit voor u voete neer en ek kom vra vir u genade en die krag, ek kom vra vir u liefde. Here, as ek gesondig het, vergewe my, aanvaar my weer terug, Here. Dankie Jesus, dat u my terugneem ten spyte van my sonde en u was my skoon en u begin met my praat oor my lewe. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die massiewe liefde, massiewe uitnodiging in die begin van die jaar 2018. Behoort aan u. En u is in beheer en u gaan my lewe rig en lei. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.